Môre godsesse, vandag gaan ons lekker werk doen, ons gaan weer bietjie paragrawe skryf, so dat jylle kan dan dit bietjie onthou en dit weer bietjie inoefen. So in jou werkboek, op bladsy 49, by nummer 2 is jou opdrag, en jy moet asseblief jou taalleerboek vir juffrou ook uitkry. Stap 1 is kies jou onderwerp. So jy het 4 verskillende onderwerpe wat jy nou moet uit kan kies. Die eerste een is, dus toe dat ek weet, hier kom groot moeilikheid. Of, as ek maar net na my ma geluister het. Of, daar die dag sal ek nooit vergeet nie. Die laaste een wat jy kan kies, is ek het lanklaas so lekker gelag. So dis die 4 waaruit jy moet kies, so jy gaan nou heel eerste vir jou 'n onderwerp kies. Jou tweede stap is, jy gaan na jou 2 paragrawe gaan skryf. So in jou taalleerboek op 'n nuwe bladsy, skryf jy vandag se datum. Dis die 3de Junie 2020. Jou opskrif is paragrawe. En dan gaan jy nou jou 2 paragrawe vir my gaan skryf. 1 paragraaf moet op ten minste so 5 lyntjies wees. Onthou, jy skryf nou eerste in potlood, jou proeflopie. Jou derde stap is, jy gaan nou vir juffrou al jou punte en jou hoofletters gaan inkleur. Ons doen dit so dat jy kan seker maak dat jou elke sinnetjie met 'n hoofletter begin en met 'n punt eindig. So jy gaan nou 1 kleur potlood vat en jou punte gaan inkleur en die ander kleur potlood gaan jy jou hoofletters mee inkleur. En dan kan jy 'n kleurpen vat en jou spelfoute of jou sinskonstruksie vir juffrou gaan regmaak. En nou is ons by ons laaste stap, stap 4, jou finale paragrawe. So na jou rolwerk gaan jy nou 'n lyntjie ooplos en jou finale paragraaf skryf. Jy gaan daai 2 paragrawe nou vir my oorskryf in blou pen en maak vir juffrou seker jy het al jou foute klaar reggemaak. Jy moet 'n wonderlike dag hê en dan sien ons julle weer volgende week.